Die Here. Vergif my sommer dit so lyk. Jy weet ek loop nie altyd so kerk nie. Amen. Maar dis 'n eer en 'n voorreg om vandag hier te staan om die naam van die Here groot te maak. Die Here wat ons dien is wonderbaar. Jeremia skryf die ding, hy sê ek is die God van alle vlees. Sou enige ding vir my te wonderbaar wees. Ek wil vir u wat hier staan en wat luister, wat in omstandighede is en wat in siekte is en wat die kwaal se naam ook al mag wees. Ek wil vir u sê dat daar is niks groter as die Here nie. Daar is niks wat die Here vir so onmoontlik is dat die Here dit nie kan doen nie. Die Here is 'n God wat tel wat niemand kan tel nie. Die Here se hand kan gryp waar niemand in kan gaan nie. Die Bybel sê dat wanneer hy sy mond oopmaak en die asem van hom laat die gras verdor en hy die vermoë om 'n weg te kan maak waar geen weë is nie. En ek is hier om vir iemand te sê, as jy uitkom, so kom net na Jesus toe. Dis 'n storie en 'n woord wat afgesaag raak en wat deur die eeue heen verkondig word. Maar dan vir die sê is nog net so kragtig soos toe dit die eerste dag genoem was. Halleluja, is mense wat hier staan met getuienisse wat kan staan dat die Here wat ons aanbid 'n werklikheid is. Van hierdie week hou ons hopelik en ek praat net hierdie woord van Israel wat in Egipte was. Daar kom 'n dag wat dit jou lyk dit raak lank. Daar kom 'n dag wat dit jou voel dat die ding waarin ek is, hou nie op nie. Die Bybel sê vir 400 jaar, hulle was die kinders en die volk van die Here, maar hulle het verdrukking ervaar. Maar die een ding wat ons moet onthou, ons moet hou aan sy woord. En ons moet onthou aan sy belofte. Alles sal verbygaan, maar as jy die woord van die Here het, het jy behoudenis. Die Bybel sê maar die uitkoms kom op 'n dag. Die skrif sê dat na alles, halleluja, word Israel uitgelei, maar die duiwel sal altyd op jou spoor wees. Johannes skryf dat hy het een doel, hy het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Halleluja, en as jy nie by die Here is nie, halleluja, loop jy 'n risiko om uitgewis te word. Ons het die bloed van Jesus nodig. Ons het die bloed van Jesus vir ons kinders nodig. Ons het die bloed van Jesus vir ons families nodig. Ons het die grenswit van bloed vir ons huise nodig. Maar die Here is 'n God met wie daar rekening gehou moet word. Die Bybel sê terwyl hulle by die see kom en dit lyk hulle is in benoudheid gedompel, roep Moses na die Here God en hy sê, Here, U het ons uitgelei, ons is nou hier. En jy sien dat Farao en sy manskap is op my spoor. Die Bybel sê God kloof die water oop. En die Bybel sê dat Israel trek deur. Maar God, ek noem van hierdie dat God hits die vyand aan sy smoekie om ons agterna te sit, want die doel van die Here is om ons te red en die doel van die Here is om die duiwel klaar te maak. Jy moet kom na die Here toe, dat die Here die duiwel wat regeer in die lewe klaar kan maak. Die Bybel sê hulle sit vir Israel agterna en hulle kom by die waters. Die woord van die Here sê God bestem dit so. Halleluja, soms kom ons na die Here toe, soms bid ons en ons as 'n lafenis vir 'n oomblik, maar ek wil vir u sê die Here wil dit klaar maak. Die Here wil jou stryd in jou huis klaar maak. Die Here wil jou kinders wat halleluja weglok. Die Here wil hulle klaar. Hulle spoor wil hy intrek en hy wil hulle situasie klaar maak. Die Here lok hulle in die see. Die Here lok hulle in sy handewerk. Jy moet onthou dat God is in beheer. Die Bybel sê hy het die waters afgemeet en in die grenslyne van die see vasgestel. Die see kom nie waar hy nie moet kom nie, want die Here is daar. Die Bybel sê terwyl hulle hardloop agter Israel aan, laat God toe dat Israel aan die kant uitkom en hy maak die spoor van die vyand dood. Hy maak dat dit wat gelyk het en dit wat geraas gemaak het en dit wat getuister het en dit halleluja wat angs by ons ingepoesem het. Die Here het 'n manier, my suster. Die Here maak dit klaar. En ek is hier om vandag vir u te sê, toe ek hoor my familie is hier, toe hardloop ek om hier te kom. Halleluja, want hier is 'n boodskap wat jy nou maar moet hoor, dat God van die plan van die duiwel klaar maak in jou lewe. En hy sê moenie anker op twee gedagtes nie. Halleluja, as die begeerte daar is, gryp die Here se soem. Halleluja, as die stem van die Here na jou roep, reageer op wat hy vir jou sê. Want een ding weet ek, die koms van die Here is naby. Die Here seën u.